Die aktiefste groepie nou buiten vir werk en familie waarop ek is ons wyk vir ons raadslid. Daai groepies. Mevrou, Daai groepies, jy kan popcorn nader trek, jy kan vir jou 'n bier kry, jy kan jou voete opsit en net die groepie lees partykeer as die krag af is. Dan kom daar teorieë en stories en aantuigings En hulle en kak die raadslid beskuldigings uit. En die een is viesliker as die ander Dis een. verskriklik. Dan kom die hoofseun van die gemeenskap en sê, mense, hierdie is nie nou 'n tyd om so te wees nie. Die raadslid kan nie verantwoordelik gaan. Ja, maar hulle wil daar gewees het. Hulle wil daar gewees het. Mevrou. Mevrou, oh, jy lyk so mooi in jou kleurvolle blokkies. Ai, kyk nou net mevrou, ek lyk soos een van daai, onthou jy die TV se Die toetspatrone. Ek lyk soos die Ek het dit toetspatroon. amper gesê en toe dog ek nee, miskien gaan jy dit nie goed val nie, maar dit lyk so. Nee, ek het dit Nee, besef op pad werk toe, maar dit was toe nou te laat. Baie Toe het ek nou klaar entertaining. die toetspatroon aan en Baie mooi. Dankie mevrou. Wat ek eintlik oor wil praat nou met jou is die skuldgevoel. Die skuldgevoel. Haai mevrou. Watter een? Ja, ek weet, asof ons nog nodig het. So kom Tony hierdie week by my en hy, jy weet as hulle so iets laat val en dan gaan hulle aan met hulle dag en dan is jy in 'n hoopie. Hy sê vir my, "Why don't we have a family WhatsApp group?" Vir ek en hom en Aiden. Julle drietjies. Ja. Ek sê, "What?" Hy sê, "We don't have a family group on WhatsApp." Elke family het 'n WhatsApp groep. Ons het ook nie een nie. Regtig? Mm -mm. Ek, Dion en Rabin het Ek ook nie een nie. voel nou soveel beter, want toe's ek soos, wag, laat ek nou net eers hieroor dink. Is dit so of is dit nie so nie? Is daar dalk 'n familiegroepie oor met ons drie wat ek al gemis het? Want daar is so donders baie WhatsApp groepies. Maar dit is die ding. Mense het so baie groepies waarop jy is. Ja, maar Om nou, nog ene nou, jy weet, is dit nodig? Hoekom, waar kom dit vandaan? Hoekom wat my vra toe hy? nou laat skuldig voel, is ek is die administrateur op soveel van die familiegroepies. Ek het die ene begin wat ons extended familie is. Ek het die ene begin wat die Harold's Baai familiegroepie is met almal op George en soos wat jy op vakansie is en almal wat op Harold's Baai bly. Ek het die ene begin met die familie reunie, sy naam is Familie Kili. Ek het Dis amper soos groepswoeps. net so. Ek moes kies tussen die twee, toe besluit ek Familie Kili klink beter. Ek is die administrateur van daai een. So dis nie asof ek nie betrokke is by ander nie. Ek het die ander begin en ek het nog nooit daaraan gedink om een vir my eie familie te begin nie. Ja, maar die ding is, dit gaan tog maar, 'n WhatsApp groepie gaan oor behoefte. Is dit Jy nodig dink? vir een? Wel, dis toe nou wat ek vir 2 minute oor dink, is ons het ons Life 360 waar ons almal kan sien waar ons almal ry die hele dag. Dis net die drie van ons. So 'n WhatsApp tussen ons drie gaan ver. Jy weet, Koördinasies is ons nie praat 'n elke probleem dag nie. met mekaar. Jy's op die foon. Ons sien mekaar van aangesig tot aangesig. So ek het regtig waar nog nooit so daaraan gedink nie. En toe gaan sit ek en ek begin onmiddellik een vir ons drie. Sy naam is Casa de Souza met 'n foto van die huis Baie gepas. en dis ons drie. En nou is hy daar. Nou voel ons skuldig. So nou Ek wil nou net sê, so gebruik julle hom. Is hy bruikbaar? Want dan beteken dit mos julle moes hom gehad het. En as hy nie gebruik word nie, dan okay. We forgot lunch at home today. So hy het 'n behoefte. Nie jy of Aiden het nie. Dit was toe nou dit is nou waarvoor die WhatsApp groepie gaan. En dan is dit ook as jy agterkom ons het 2 dae laas daar gepraat. Dan is dit soos, "Don't be cross, I forgot the lunch on the kitchen counter. Please put it back in the fridge when you get home." Asof jy nou nie sou gesien het toe jy by die huis kom. Daar staan. Daar staan alles nog op die counter wat jy nou met liefde gepak het en alles. Dit So, is nou dit is dalk om voorbrand te maak sodat jy nie kwaad is dat al die moeite wat jy gedoen het verniet was. Want dit was hoender. Ja, dis nie 'n goeie ding om buite te vergeet nie. En dit is toe nou die hele dag buite vergeet. So ek het toe nou maar toe ek by die huis kom, toe is dit nou maar so. Toe is die Is hoender Coco nou daar. baie bly. Toe is Coco heerlik en toe besef ek ook ek kan dit ook net tot vandag vir Coco gee. Want nie eers die hond gaan dit kan eet na 2 dae nie en dit was hoenderburgers. Mevrou, En dit was warm. en dit was warm en daar was takeaway mayonnaise sakkies by dit in sodat hulle dit oor die hoenderpatty met die kaas kan sit. Jy doen baie moeite, mevrou. Ek moes dit alles weggooi. Daai sakkies waarin die mayonnaise moes so opgeblaas. Ja, daai Hy het so sakkie moet nie lekker hard blaas nie. gestaan. Nee, daai is byvoorbeeld nou nie 'n sakkie wat jy wil hê wat moet blaas nie. Maar dit was toe nou ag, maar hy ja, dis omdat hy dit nie aangesig van aangesig vir my wou sê nie. Maar nou het ons nog 'n familiegroepie en dit is nie asof dit iets wegvat uit my lewe uit nie en ek voel nou minder skuldig, maar ek weet ook nou nie wat dit bydra tot my lewe nie. Ek weet nie, in my huis gaan 'n WhatsApp groepie nie goed werk nie, want onder die beste van omstandighede ignoreer my kind haar foon. Nou ja, daar's dit ook. Jy weet, bel, jy weet, whatever. En my man WhatsApp nie. Hy Niks. weier om te WhatsApp. Hy WhatsApp as hy moet. Hy WhatsApp as hy by sy rekenaar sit. Hy sê sy vingers is te groot. Hy kry nie lekker getik nie. Dit is nie vir hom lekker om te tik nie. En wat hy kan sê, dit vat hom langer om 'n sin te tik as om jou gou-gou te bel en vir jou te sê wat hy wou sê. Hy los ook nie sommer 'n voice note nie. Hy's baie straightforward met dit. So as ek nou 'n WhatsApp groepie vir ons gesin moes stig, dan sou ek hom vir myself stig. Hi. Ek sal hom alleen hê. Net Want you on WhatsApp. Ja, dit sal 'n hoekie vir eensames wees. Wel, weet jy wat? Toe ek nou besluit, dit was soos ou klere. As ek 'n nuwe groepie begin, moet ek 'n ou groepie afhaal want die goeie hemele weet, nê. Nee, daar's WhatsApp groepies. Daar's groepies en groepies. Toe vat ek die tyd en ek gaan met die WhatsApp tot heel onder. En ek begin van onder af en ek delete wat ek nou nie meer wil hê nie. Weet jy hoeveel van daai groepies was ek die hoekie van eensames? Almal het al ge-exit. Ek is die enigste. Daar's soos 'n 30 nommers. Want dit was 'n verjaarsdagpartytjie van 4 jaar terug. Al die nommers is nog daar. Ek is nog in die groepie. Toe delete ek dit nou maar, nou moet ek myself eers uithaal en dan moet ek die groepie delete. Moet 'n mens jouself uithaal voor jy delete? Ja. O, Jy kan hom nie delete nie, jy moet jouself eers uithaal. So toe exit ek die groepie en ek delete die groepie. Toe wonder ek of kry daai persoon 'n notification, 'n aanduiding dat ek nou die groepie gedelete het. Dit sal seker, ek weet nie. Want dan wel- lag hulle. Nee, maar dat jy gewaai het, Dat sal ek hulle seker ge-exit kry. het. Maar as hulle gewaai en ge-exit het, dan het hulle mos nou nie meer die groepie nie. Maar daar moes nog 'n administrateur gewees het. Hoe werk dit? Want die groepie is nog daar. Ek weet nie. Weet jy hoeveel van daai het ek gekry? Weet jy hoe kan WhatsApp groepies evidence wees? En ook, jy weet, amper soos 'n dagboek. Jy weet, mens het al altyd 'n dagboek gehad waarin jy goeders geskryf het. Dit was een van die goed toe ek reg en weggepak het met die admin. Toe kom ek op my ou dagboeke af. Dan gaan ek nou deur want dit o, hierdie jaar, o, dit is dit. Die dagboek van die jaar wat ek swanger was met Rabin. Oh, Ek het hom gebêre want ek kon dit nie weg want dit half dokumenteer belangrike gebeure en goed wat goedjies, detailtjies waarvan jy vergeet het en so ek dink WhatsApp groepies het amper soos dit geword nou. Want dit is wat met my gebeur. As ek op 'n WhatsApp groepie vir 'n funksie of 'n stokkie of 'n partytjie of 'n whatever kom en jy weet obviously met mense wat jy goed ken, dan kyk jy gou-gou daar almal se nommers wat jy nie het nie. Dis wat ek toe nou na dit het gedink het. Nou het ek daai groepies toegemaak en ek moes van daai nommers gespaar Nee, het. dan spaar ek eers die nommers. Jesus, jy's slim. Ek het dit nie gedoen. Jy sien, want nou het jy dit mos. En jy kan ook partykeer, want as die mense nie op jou foon is nie wat ook op die groepie is, dan sê dit nie altyd die naam by nie. Maar dan kan jy op die groepie gaan sien wanneer het hierdie mens gepost en dan is daar gewoonlik 'n naam by. Jy weet, as jy nou moet. Ja. As jy nou regtig So jy nommers kan nou soek. jy kan regtig waar, jy kan, dit is 'n goeie myn. Jy weet, al is dit net om te sien, o, hierdie ene bel, ek gaan nie antwoord nie. Jy weet, dat jy nou voorbereid is. Maar ja, so Wat gebeur het? Ek het die plammer gedelete. Oepsie. En Dis 'n fout. En toe seker 2 dae daarna toe bel die plammer. Toe het ek nie sy nommer nie, toe tel ek op. Toe sê hy, "Hallo Gerda." Nee. Wie is Onthou jy? Met wie Nee man, onthou jy ons het toe kom ek agter, o, ek het sy nommer. Ek het hom geverwyder toe ek al die WhatsApps geverwyder het. So dan gebeur dit nou ook. Maar weet jy mevrou, om jou foon skoon te maak, het ek nou die dag gelees. Dit is een van, kyk, hierdie tyd van die jaar, dan eindig jy mos goed af en jy prep vir volgende jaar, weet dis daai tipe van op 'n spirituele vlak. Jy weet, waar het jy gekom, wat het jy gedoen, wat het jy nie gedoen nie, jy weet al Maak daai deure goedjies. toe, maak vensters oop. Maak skoon, gooi Net weg, so, maak mevrou. pak reg, jy weet daai tipe goed laat jy lig is vir die nuwe jaar. En jou foon is een van die belangrikste goed Dit is om 'n ligter te maak, mevrou. So dit is nie 'n tyd om groepies by te sit nie. Daar's 'n tyd om groepies weg te vat. Jy weet, soos in die Bybel, daar's 'n tyd om te kom en 'n tyd om te gaan. Nou daar's 'n tyd om groepies te maak en daar's 'n tyd om groepies te delete. So ek dink daar's 'n paar interessante groepies nog op my foon en wat nou ook nogal so van tyd tot tyd as ek nou, dan dink ek, okay, goed. Ek moet begin skoonmaak, want ek is baie sleg met die foto's. Ek het 200 000 en miljoen foto's op my foon. Ook. En ek het nog nie die krag gehad om daai job te doen nie. Ek ook nie. So op 'n stadium gaan dit ook moet gebeur. Maar dan kom jy, dan soos wat jy deurgaan op goed, dit is vir my soos 'n trip down memory lane amper. En nou die skokkende ding is, hoeveel van die mense op my foon is nou al dood? Hi mevrou. Ja. Want daar's mense wat en ek kan nie daai nommers Nee, ek delete kan nie. nie. Ek weet. Ek kan dit nie oor my hart kry nie. Ek voel lus om 'n boodskap te stuur en nou En jy weet nou, obviously as daar nou 'n dood in die familie was, dan gaan die nommer seker nou maar iewers en iemand anders kry die foon. En as jy nou 'n boodskap stuur, kan dit dalk interessant raak. Maar ja, dit is, ja, so ek dink om jou foon te verlig en ligter te maak en skoon te maak, kan baie terapeuties wees. Ja, ek dink ons sal nou maar, ons sal die familie ene sal ons hou. Ek dink ons gaan hierdie in die golfie ry. Maar ek dink Vir hoe lank? Ja, dit is nou soos byvoorbeeld Desember nou as ons ons aparte paaie Ja, gaan. dan gaan dit voordelig wees. Maar my seun is soos jou kind. Ek gaan daai WhatsApp stuur in die oggend. Wat doen julle vandag? Waar is julle? En dan gaan ek teen die middag bel. En dan gaan hy Is teen julle my okay? En dan gaan hy vanaand terugkom en sê, "O, ja, maar ek het my foon in die kamer vergeet waaroor ek bly is. Asseblief, have the holiday sonder jou foon. Dis wonderful." Maar terselfdertyd, ons het 'n familiegroepie, Met 'n rede. Proof of life. Dis ten minste wat ek gaan wil hê. Dit en as jy op vakansie gaan, onthou jou familiegroepie en onthou my donder se phone charger is myne. Oh, mevrou, dit. Mevrou, Dit is 'n probleem. Ek gaan op daai familiegroepie moord verklaar as gevolg van my selfoon charger wat ek nie meer in die huis kan. Correction. Hierdie is my nuwe foon se charger. Ek het hierdie foon in Mei gekry. Hy pas op die vorige foon charger, waarmee daar niks fout was nie, wat ek nog gehad het. Ek kry nie een van die twee van hulle nie. Nie een nie. Maar die groot vraag is, pas hy ook op jou kind se foon? Ja. Want dis 'n probleem. Hy pas op sy laptop. Die foon is anders, maar die laptop. En daar's ander power bank briek goed wat daar by die chargers rond lê. Hulle, die headphones, hy pas op die headphones wat gecharge moet word. Nee, mevrou. Kyk, ek het in 'n stadium kon 'n mens sulke goedjies kry. Sulke figurientjies, Daai sulke diertjie goedjies. Ja. Yes. Ja, jy kon dit dan sit jy dit nou op elkeen se charger. So, ek was die seekoei. Dion was die krokodilletjie en ek dink Robin was 'n pikkewyn. Van al die diere wat geskape is vir selfoon charger toue, is dit nog net die seekoei wat leef. Wel. En die seekoei bly nou in my kind se kamer. Jy sien. Dit is nou, ek was die bytjie. En ek het hom gekies want die bytjie was so bright yellow. Jy kan die bytjie nie mis nie. Nee, ek weet nie. Daai twee Neandertalle in my huis is of kleurblind Of hulle het amnesia en hulle het vergeet, hulle is nie die bytjie nie, maar die bytjie het ook rondgevlieg. Die bytjie is oral behalwe in my kamer. En hulle vra nie eens om verskoning nie. Ek Nee. kan nou maar die tantrum gooi. Nee, dis Waar's reg. my charger? No, maybe you put it here. Dan dink hulle ek is stupid net omdat ek nie selfoon chargers ken nie. Ek weet myne was wit. Ek het nie die swart kabel gehad nie. Ek het die wit kabel gehad. Hoekom is daar nou 'n swart kabel langs my bed? Waar is my en hoekom herlaai my foon nie so vinnig met die swart kabel as wat hy gebruik het met my wit kabel nie? Dan kan ek mos nou sien dis nie myne nie. Mevrou, maar dit is hoekom jy nou 'n familie WhatsApp groepie het. Waar is my charger? Ek gaan dit doen. Wie het my charger gevat? Hulle gaan albei van daai groepie afklim. Hulle met die groepie wil hê. Jy nie. spam daai groepie met sulke goed. Hoor hierso, wie het laas die toilet gebruik en hom nie geborsel nie? Och, wie se handdoek? Wie se handdoek is dit wat hier lê? Wie het dit gedoen? Ja, miskien moet ek dit doen met Jy die moet sulke familiegroepie. goeders begin doen. Ja. Dan gaan hulle daai groepie net so cancel. Ja, nee, dan is ons dan nog een. Na die vakansie, dan word jy nou daai ma. Nee. Dit doen jy alles op daai groepie. Hoofletters. Want die kind gaan dit in elk geval ignoreer en dit gaan jou man irriteer. Dan hoef julle dalk nie meer te groepie nie. Maar dalk raak jy verlief op die groepie en dan doen jy dit nie, dan sit jy net snaakse goedjies op. Haai, grappietjies. Ja, kykies. Wat ek kan sien, hulle gaan geforward het van ander mense af, dan forward hulle dit net weer vir ons familiegroepie. Ek moet sê, die lekkerste, ons het ook 'n familiegroepie vir ons groep, ons wye familie, en daar's, jy weet, daar's karakters. Almal se karakter is baie duidelik op daai groepies. En jy verwag sekere goed van sekere mense en so aan. Die kinders is snaaks genoeg die minste van die bydraers. Hulle dra nie by regtig nie, tensy hulle absoluut moet nie. En so ja, ons het ook 'n familiegroepie, maar dan het ek 'n vriendegroepie gehad wat toe ons nog saam gewerk het. Vieslike Vrydag. Oh, sis. Ja. Want laat 'n mens nie deur die hele week vloek nie. So op 'n Vrydag. So ek sê terapie. Op 'n Vrydag mag jy 'n vieslike grappie deel. Of 'n videoetjie of 'n ietsie of ietsie wat vieslike Vrydag is, want daar's nie reëls vir vieslike Vrydag nie. En dit was soms nogal regtig baie interessant geweest. Die vieslike Vrydag groepie lê nog daar en hy was lank laas gebruik. Ons werk nie meer saam nie, maar ek wonder. Jy weet, so sulke goedjies is lekker. Maar daai groepies wat so kan ping, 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 dan mute ek hulle net. Ooh, weet jy wat se groepie is die meeste aktief eintlik in my lewe op hierdie stadium, behalwe vir die nuusgroepie, is die klas van 91. Weet jy hoe aktief is ons? Deur die Unie groepies. En hoe lag ons vir mekaar se grappies, want dan kry ons al die nuus wat van Vryburg afkom, dan kom dit op. Elke persoon wat verjaar elke dag, kyk, dit is 'n gesing en dit is 'n storie, almal het gifs, almal spring op en blaas kersies dood vir elkeen se verjaarsdag, dit is wonderlik. En dan hoor jy hierdie staaltjie en dan sit iemand die ou koorfoto van toe ons in standaard 6A was. Die koorfoto. Dan sien jy almal se perms. En die atletiekfoto. En dan, weet jy wat is die ergste op die groepie, dan is die hele koorfoto dan staan. Wie sit links voor? Dan kan niemand in die klas uitfigure wie was dit nie. Hier jy almal op daai familie, op daai klasgroepie, ons raai. Is dit nie hierdie ene nie? Nee, dis daai ene, nee, dis daai ene. Dan weet niemand wie het links voor gesit nie. Niemand in die hele groepie weet wie dit was Dit was nie. niemand se maatjie nie. Maar daar sit iemand links voor. Maar ons kan nie uitfigure wie dit is nie. So hy is ook nogal aktief, maar dis 'n lekker aktief. Ja, dis lekker. Dis lekker. Ek is ook so op 'n skoolgroep, maar vir die hele skool. Wat daarom nou nie te veel post en te kere gaan nie. Hulle sal nou byvoorbeeld goeders as daar nou 'n spesifieke jaar se reunie kom of wat ook al, as hulle nou details daar gee en sê gaan na daai groep toe of wat ook al. Ek moet sê, die aktiefste groepie, nou buiten vir werk en familie waarop ek is, is ons wyk vir ons raadslid. Daai groepies. Mevrou. Daai groepies, jy kan popcorn nader trek, jy kan vir jou 'n bier kry, jy kan jou voete opsit en net die groepie lees partykeer as die krag af is. Dan kom daar teorieë En stories en aantuigings En hulle en kakkie raadslid beskuldigings en die een is viesliker as die ander Dis een. Dan kom verskriklik. die hoofseun van die gemeenskap en sê mense, hierdie is nie nou 'n tyd om so te wees nie. Die raadslid kan nie verantwoordelik gaan. Ja, maar hulle wil daar gewees het. Hulle wil daar gewees het. Ja. So daai groepies. Ek dra niks by nie. Ek consume en lees en partykeere roep ek ander mense om saam met my te kom lees, want ek kan nie glo wat ek sien nie. Ek lees daar en dink ek, as jy nou wil staan om 'n raadslid te wees, moet hulle toets hoe dik is jou vel vir 'n WhatsApp groepie. Nie die Tshwane raadsittings waar hulle mekaar uithaal en met bottels gooi nie. Daai kan jy oorleef. Die WhatsApp groepie van jou wyk. Gaan kyk wie is daar, gaan kyk eers wat het hulle vir ander raadslede gesê en dan besluit jy of jy, ons raadslid is baie jonk. Oh, mevrou, die goed wat hulle vir hom sê. Ja, want hy is nou natuurlik, hy is stupid, want hy is te jonk om 'n raadslid te wees. Wat weet hy nou? Hy kan nie nou kyk na ons kragonderbreking nie, want hy skryf seker matriek. Hy is seker vir sy bestuurderslisensie. Ja, hy maak reg vir die matriekafskeid. Dit is vir, En dit hy is lees dit, hy verskriklik. lees dit. Ja, hy's daar. Dis sy groepie. En dan sê hy, ek het dit nou onder Tshwane se aandag gebring, ons weet hiervan. Ai, dan voel ek, en dan begin ek, dan sê ek, sal jy asseblief, dan wil ek net, ek voel net so sleg, want ek gaan, dis nou op 'n Saterdag aand en ek gaan jou nou pla, hier borrel water by die straat uit. Ek wil net hê jy moet dit weet, kan ek dit nou vir jou Ons sê? moet nie water mors nie. Want dan weet ek, as ek dit eers op hierdie groepie sê, ja, kyk, daar kom dit onder die deur. Dit gaan nie van vandag af nie. Dit was in 1882 al 'n probleem. Dis 'n highly, ek kyk nie eers die rugby nie. Ek kyk die WhatsApp groepie. Wat vir my die ergste is, en nou moet jy weet, ons het 'n vorige raadslid gehad. En ek het, dit het by tye sleg gegaan, hoor. Dit het by tye was dit vieslik, wat ek al gedink het, heerlikheid, hierdie arme mens. Toe kry hy 'n hartaanval, toe is hy dood. Mevrou, ons en ook. En ek Ons is en oortuig daarvan, dit was die vieslike mense op die WhatsApp groepie. So toe die nuwe raadslid nou, jy weet, inkom en alles, dink ek het almal is nou 'n bietjie meer versigtig, maar hulle vergeet soms. Hulle vergeet soms wat gebeur het. So nou die ding wat ek dink, heerlikheid, as ek nou hierdie raadslid was, sou ek nou so frippin moedeloos gewees het. Ek het nou net 7 dae, 9 dae se kragonderbreking uitgesort met elke 4 ure 'n update, met besoeke, met video's, met praat met die hele wêreld en gee vir almal alles wat ek kan in my hele lewe, het ek vir hulle al die inligting gegee. En die oomblik toe daai ligte aangaan, toe kom die eerste ene wat sê, wel, laat ek sê die krag aangaan. Toe kom die eerste ene, ons straatlig is nog steeds dood. Dit is wat mense doen. Nou daai sal my totaal en al, ek het die grootste krisis in die lewe nou net uitgesort. My asblik se wiel het afgeval. Het jy nog nie die slaggat in ons straat gesien nie? Nee, niemand het seker al daar gery nie. Ja, julle ry mos, julle bly mos nie daar, hierdie is Nee, mos nie julle die bly mos nie Grand daar Straat nie. nie. Ja. Sulke goed. Kan jy imagine? Ai nee, mevrou. Mevrou, so geniet jou gesinsgroepie. Dis nie 'n familiegroep, dis 'n gesinsgroepie. Geniet jou gesinsgroepie. Dankie, mevrou. Want jy kan hom, ek dink jy kan hom tot jou voordeel gebruik as enige iemand net sal lees. Of belangstel. En jy weet, dit is dalk goed vir ja, wanneer julle nie by mekaar is nie. Ja, en dit haal onnodige gesprekke uit wat jy nie hoef te hê nie, want ons het nou klaar oor. So byvoorbeeld as ek en jy nou 'n WhatsApp groepie begin, mevrou, kom ons gaan begin 'n WhatsApp groepie. Dan kry ons so Maar lank die ons is 'n WhatsApp groepie. Dan kan ons werk en WhatsApps stuur, dan hoef ons nie, jy weet, dan, want ek het so 'n idee, mense dink ons gesels en kuier baie. Dan hoef ons nie altyd goed aangesig tot aangesig vir mekaar te sê nie. Jy gooi dit net so in die WhatsApps in. Ja, maar ek doen dit klaar. Ek Ja, som ek net weet. reguit vir jou. Ek weet, daai groepie is baie aktief. Is dit 'n groepie as dit net 2 mense is? Dit is 'n groot groep. Ons is 'n groepie op ons eie, mevrou. Ek gaan vir jou 'n WhatsApp stuur. Sien jou nou nou. Bye. Bye. Jacaranda FM.